Ons verwelkom vandag drie gaste in die ateljee om oor die uitdagings en die toekoms van tegnologie-ondernemings te gesels. Christo Davel is die handelshoof van Direct Transact, Eidde Francke is die uitvoerende hoof van GetFranck en Tervern Jaftha is die uitvoerende hoof van Startup Culture. Julle baie welkom. Eidde, ek gaan by jou afskop. Jy is 'n kliniese sielkundige en toe besluit jy goed, jy wil in die tegnologiebedryf beland en jy begin GetFranck. Vertel ons 'n bietjie meer. Ek dink nie ek het besluit ek wil daar beland nie. Ek dink die wêreld het ons net soontoe gestoot. Ja, GetFranck is wat jy kan noem jou digitale geestesgesondheid genoot, jou digital mental health companion. En GetFranck moes ontstaan want goed so stigma, beskikbaarheid, toeganklikheid het dit so moeilik gemaak vir mense om geestesgesondheid hulp te kry. En die digitale space het maar net die plek geword waar binne ons daai bemerkers by mekaar kon bring en 'n beter offering bring vir mense. Nie net vir individue nie, ook vir verskaffers van die geestesgesondheidsdienste. Tervern, jy het 'n groot passie vir start-ups of beginnerbesighede in die techbedrijf. Jy werk ook saam met die presidentiële kommissie op die vierde industriële revolusie. Waar het start-up culture en jou liefde vir tegnologie begin? Ek dink dit begin toe ek regtig in die tegnologie ingaan. Ek het vir baie jare was ek deel van die Suid-Afrikaanse incubation fraternity en ecosystem waar ons klein besighede ontwikkel het. En daar het ek begin besef dat die belangrikheid van tegnologie en hoe jy tegnologie moet aanwend om klein maatskappye te vergroot en te verbeter. En in die kommissie het ons dan 'n strategie saamgestel vir Suid-Afrika om klein maatskappye te help om digital technologies te adopt en dan te werk om hulle maatskappye te vergroot. Startup culture is dan die offspin van my werk in die kommissie in, op my eie, waar ek nou my liefde vir tegnologie en my liefde om ander maatskappye te ontwikkel, doen ek nou deur startup culture. Christo, jy is al 'n lang tyd in die bedryf. Jou onlangs was jy natuurlik by Direct Transact. Waar het jou liefde vir tegnologie begin en wat doen jy nou by Direct Transact? Jong, ek voel skaam as ek na my paneellede kyk hierso. Ek het in 1995 geval in tegnologie in. Toe het jy nog 'n modem in jou telefoon ingedruk en dit is so ek het saam met 'n mutual toe 'n maatskappy begin wat direkte bemarking gedoen het en ons tegnologie gebruik om die skrips vir die mense te bymekaar te sit. Daarna het ek in 2001 was ek deel van 'n span wat die eerste internetbank in Suid-Afrika begin het, 2020. Ons het laas keer daaroor gesê. Ja. Die ironie is die twee stigters van Direct Transact het ek toe ontmoet. Hulle was by Sambo Bank wat toe nog bestaan het. So ek het so aangegaan met die storie en vandag is ons besig met software as a service en dis basies hoe maak jy vir die bankbedryf en die betalingsbedryf dit moontlik om tegnologie te gebruik sonder 'n helsklomp geld neer te sit. En ek dink dit maak dit meer kompeteerend vir almal en tegnologie is vir my soos asemhaal. Weet jy hoor Eidde se storie wat sy gebruik in haar in die geesteswetenskap. Dis maar alles wat ons doen. Jy weet my kleinkinders het groot geword met tegnologie in hulle hande. Tervern, ek wil vir jou vra, voor ek die vraag na Eidde toe vra, hoekom dink jy en dit is 'n feit dat daar so min vroue entrepreneurs is in tegnologie spesifiek in Suid-Afrika? Dis 'n goeie vraag. En ek dink sy sal dit beter kan antwoord as ek. Maar wat ek geleer het, wat ek gesien het is baie vroue hulle the confidence in technology. They don't believe that they have the confidence to be able to compete in a world that wat hulle gesê het baie is gedomeineer deur mans. Ek het gesien hulle is baie innoverend. Ek wil so ver gaan ek sê hulle is meer innoverend. Kreatiwiteit sit by vrouens beter as wat dit sit by mans. Ek stem. So ons moet net meer van die vrouens sien. Wat hy leap vat, hy jump vat en regtig net tegnologie embrace en tegnologie in hulle besighede in toewend. Eidde, was dit vir jou, was dit op daai punt vir jou baie daunting om te dink, luister, so ek moet in tegnologie ingaan? Absoluut. Ek is ook in 'n bedryf waar tegnologie vir baie lank op die agtergrond gehou was. Dit's 'n baie persoonlike bedryf. Jou groot dienslewering gebeur op die psychologist's couch hier reg voor jou. En ek dink dit het nog meer daunting gemaak. Ek het die waarde daarvan gesien op 'n klein skaal in my praktyk, maar om dit op 'n groot skaal te gaan aanbied, het spesifiek daai confidence gekort van 'n wêreld waarin jy klim waarvan jy niks weet nie. Ja. En wat jy ook besef, jy gaan so relevant moet bly omdat hy so ongelooflik vinnig groei. Ja. En hoe doen mense dit as jy nie die agtergrond het om dit vir jou te bied nie? Kusie het by om, né? Man, ek
stem nie heeltemal saam. Ek het voorbeelde van dames wat ongelooflike sakevrouens in tegnologie. Ja. Ek gaan nie hulle name kan noem nie, maar ek glo in die besighede wat ek begin het. As jy kyk na die kreatiwiteit wat jy genoem het, en die deursettingsvermoë. Ja. Geluk is baie sterker by vrouens. Ja. En so ek dink vandag, as ek kyk net na die mense wat ons soek in Direct Transact, dit gaan nie oor as jy man of vrou nie, is hoe slim is jy, hoe werk jy, hoe dink jy uit die gewone raamwerke uit. So, en ek dink regtig, om saam met jou te stem, vrouens is meer van daai as man. So ek dink jy het 'n voordeel. Ja. Alle praat van grit, nee. Ons gaan net ons gaan nou weer verder gesels hoor. Hoe kry tekstatums befondsing? Wat moet my besigheid doen om sukses vir die toekoms te waarborg? En hoe weet ek my besigheidsplan is uniek? Ons gaan selfs nou verder met Christo Davel, Eidde Francke en Tervern Jaftha of Jaftha. Tervern, ek wil vir jou vra, Eidde het so vinnig genoem en dit was nou off camera oor die feit dat entrepreneurs moet eintlik traksie kry. Nou, watter rol dink jy in binne in tegnologie speel iets soos 'n inkubasieprogram om vir beginner besighede daai traksie te gee? Ek dink die belangrikheid van 'n inkubasieprogram is om weer eens die confidence te werk aan die confidence van die maatskappy, te kyk na die besigheidsmodel, sodat die besigheidsmodel sound is, genoeg is om na 'n mark toe te gaan. In tegnologie moet jy kyk weet wie is jou user group en jou use case, so jy moet kan weet wat se use case create jy vir 'n spesifieke mark. So wat 'n inkubasieprogram doen, dit help jou deur allerlei fasette. Ja. Dit help jou van waar jy idee het tot waar jy 'n besigheidsmodel het, tot waar jy marketing traction het en 'n use case het en 'n produk het wat jy na die mark toe kan vat. Ja. En dis die belangrikheid van 'n inkubasieprogram. Ons op 'n inkubasieprogram het 'n 80% sukses rate. Van elke maatskappy wat deur die program kom, 80% van die maatskappye is 'n sukses. Ja. Want ons werk aan al die fasette van die besigheid. Kers, hoe werk inkubasieprogramme? Kyk, om 'n besigheid te begin is 'n leen storie. En ek dink die grootste les wat ek geleer het, jy moet dit nie alleen probeer doen nie. Ja. Jy moet altyd mense om jou hê wat slimmer is as jy, dinge weet wat jy nie van weet nie. Ja. En ek dink daar is 'n inkubasieprogramme wat werk. Daar's ook van hulle wat nie werk nie. Ja. Daar's ook nie die silver bullet nie. Jy moet, dis 'n kombinasie van faktore. En dink hang baie van die mense af en hoe mense saamwerk. Samewerking vir my is die groot geheim van 'n startup. Ja. Jy moet mense hê wat anders as jy dink, soos ek net nou gesê het, en ook mense wat die pad al geloop het. Ja. Moet dink jy met alles op jou eie reg kry nie. Ek dink dis een van die grootste lesse wat hou. Jy's 'n beginner besigheid. Dink jy daai ondersteuning gehad so om te sê goed, want dis wat ons nou hoor, samewerking, ondersteuning, moet dit nie alleen doen nie. Het jy dit gehad as 'n Ja, ek het 'n lekker span wat saam met my begin het en ook 'n baie varied span met 'n klomp verskeidenheid van skills en wat ek baie waardeer het en ek hou van wat jy nou gesê het. Dit was nie net almal wat hulle sterkpunte gebring het nie. Om te weet waar pas mense mekaar, moet jy 'n paar vulnerabilities op die tafel sit. Jy moet gaan sê hierdie is nie my afdeling nie. En dit het dit vir my baie werkbaar gemaak om te weet waar moet ek heen gaan met watter komponente waarmee ek gesukkel het. Maar hoe meer varied my span geword het en hoe meer ons eintlik mekaar se vulnerabilities aangevul het en sterkpunte begin lig het, hoe meer het daai interaksie net baie maklik begin vloei. Ja. Hulle praat altyd van 'n tech ecosystem of 'n ekosisteem. Tevin, wat is so 'n ekosisteem en hoe sal dit ideaal lyk in 'n Suid-Afrikaanse konteks? So ek sit altyd die ekosisteem in 'n tech environment waar jy kyk na die verskillende komponente wat akademie, corporate en dan kleinbesigheid. En hy drie fasette moet saamwerk. En die regering, want die regering speel 'n belangrike rol in sekere komponente omdat hulle beleid moet stel wat makliker maak vir besigheid om te kan werk. Akademie bring hy research en die nuwe denke wat deurvloei en dan die entrepreneur wat die produk na die mark toe vat. Yeah. So al die komponente moet saamwerk in 'n ekosisteem waar die een van die ander af van die ander af vat. Kers, hoe werk die ekosisteem op die oomblik vir tech entrepreneurs in Suid-Afrika? Ja, en ek sê ja, want ek voel dit gaan weer oor die mense in 'n ekosisteem. Daar is mense wat weet om saam te werk, wat maklik kennis deel en daar is van hulle wat toe is. Mm. So in 'n ekosisteem wat werk, is dit gewoonlik mense wat weet hoe om oop te wees. Jou storie oor vulnerability, die woord wat jy gebruik het, ek dink dit is uber belangrik. Ja.
weet, moenie dink jy is die breker wat alles kan uitsorteer op jou eie. Dan, as jy die regte groepe mense by mekaar het en die groot eksterne faktore werk saam, dan kan jy berge versit. Ja. Early beginner besighede het natuurlik baie groot risiko en dis nog meer in 'n tech besigheid. Ja. Hoe oorbrug ons daai waar mense sê daar's al klaar risiko in 'n entrepreneur, nou moet ek probeer om vir die arme ou nog finansiering ook te gee in 'n hoë risiko besigheid. Hoe oorbrug ons daai dat daai hekkie nie te hoog is nie? Ja. Of moet die hekkie dalk hoog wees? Nee, die hekkie moet nie hoog wees nie. As jy wil 'n innoverende land skep, as jy wil innovering en tegnologie laat groei in 'n land, dan gaan jy moet risiko's vat. Mm-hmm. Kyk na lande wat risiko's gevat het en waar hulle is vandag met tegnologie. So ek dink ons moet meer risiko vat. Een van die besluite wat ons gemaak het as 'n kommissie is dat ons 'n risk capital fund moet in die been sit wat makliker risk kapitaal voorskiet aan kleiner maatskappye. Ja. Wat vandag in Suid-Afrika is daar nie. Jy kry net van familie, van vriende en soms van dis wat ons noem fools. Mm. Ja. So daar is nie 'n risk capital fund hediglik in Suid-Afrika en ek dink dis een van die dinge wat ons moet op die been bring so gou as moontlik. Eide, as jy dit anders sou kom benader, jy's 'n beginner besigheid, jy moes gevra het vir finansiering. Hoe anders sou jy daai omgewing as 'n beginner tech besigheid wou gehad het? Ek sou minder haastig wou wees. Ek dink 'n mens sit op 'n baie lekker idee en ek was oortuig van sy waarde, maar ek wou hom ook so vinnig as moontlik daarby te kry. En as ek nou met 'n bietjie terugdink, ons het begin om GetFranck te ontwikkel so 3-4 maande voordat COVID die wêreld hard geslaan het. En ons sou toe 'n lekker sprong kon hê om vinnig voor te kom met 'n veral in my bedryf van 'n baie papier en pen besigheid na 'n digitale besigheid toe. So die haastigheid, ek sou minder haastig wou wees en ek dink daar sou ek leiding wou hê om te sê, vat 'n bietjie langer in jou ek soos met ons in gesels het, dit wat jy aanvanklik jou span by mekaar trek en ontwikkeling vooraf doen, as om baie haastig die eerste beste geld te gryp en daarmee te probeer hardloop. Christo, ons weet, tech besighede veral in die beginnerfase brand kontant soos malgoed. Dis wel vir hulle bekend staan. Malgoed sê jy. Ja, mens moet mal wees as jy entrepreneur is, maar dink jy beleggers in tech besighede verstaan daai gedeelte om te sê, wag, ek moet 2 jaar kontant brand. Ek moet ook bereid wees om hierdie risiko te deel saam met hierdie entrepreneur. Daai beleggersprofiel wat jy van praat, is baie klein in Suid-Afrika. Ja. Ek het die voorreg gehad om 'n paar jaar in Silicon Valley te spandeer. Daar loop jy met jou foute as 'n trots in 'n vergadering. Hier in Suid-Afrika moet jy nog nooit 'n fout gemaak het nie en die ouens wil nie 'n waag vat op iemand wat nog nie iets bewys het. Absoluut. So dis moeilik. Mm. Ek dink daai sektor van belegging is baie klein in Suid-Afrika en dit is hoogtyd om die regering kan help, maar ek dink ook daar is van die groot organisasies wat ek voel raak al hoe meer reg daarvoor. Ek kyk maar net in my bedryf wat nou finansiering is nou versekeringsmaatskappye, banke, hulle begin al hoe meer belê in jong entrepreneurs wat idees het, want hulle weet die kans dat dit gaan werk met 'n klein, jong, jikkerige persoon. Ja, gaan is baie groter. Baie groter as een groot organisasie wat, met al die bureaucratie, en hulle moet nie seker maak dat ding hou aan geld maak. Ja. So dit is 'n hele ander mindset, as jy groot organisasie is teenoor wat jy entrepreneur is. Tervern, ek wil by jou afsluit oor hoe belangrik is dit vir 'n tegnologiebesigheid om 'n unieke idee te hê? Is dit nie eintlik die probleem nie? Voordat jy soek na hierdie golden carrot of jy weet en bestaan dit, is dit nie eintlik die hekkie nie? Ja, ek dink die groot probleem is solve a problem. Yeah. Yes. Solve a problem. If you can solve a problem, you'll make money. Yeah. So ons moet meer vir innoverende maatskappye en klein besighede sê, kyk na die probleem wat jy kan oplos en dan maak jy geld. Ag julle, ons gaan hierdie iets meer van 'n permanente paneel maak, maar baie dankie vir julle tyd. Ek waardeer dit so baie, hoor.